Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Miskien voel jy nie lekker nie. Dalk pyn jou lyf. Dalk is jou hele lyf seer. Dalk het die dokter vir jou gesê die uitslaa lyk nie baie goed nie en jy moet teater toe gaan. Dalk ongeneeslik. Die dokter sê ons kan jou nie help nie. Maar ek wil vanoggend u bemoedig en vir u sê 2000 jaar gelede het Here Jesus gesê, hy neem ons krankhede op hom en hy het die prys op Golgotha betaal. Met ander woorde, ons krankhede is op hom geneem. Ons krankhede is nou nie meer ons krankhede nie, want hy het gesê hy neem dit op hom. Hy dra ons krankhede. En vir nou wil ek u bemoedig, vat jou krankhede, vat jou siekte, hoe klein. Al is dit nou net 'n hoofpyn, of is dit nou 'n kanker, maak nie saak wat dit is nie. Gee dit vir Jesus, dat hy dit vir jou kan dra. Hy spesialiseer in die onmoontlike, en hy is die God wat jou graag wil genees. Vertrou hom vir genesing, en soos wat jy glo, so sal dit wees. Erlewingsgroete.